Hi, welkom by nog 'n saamleesgeleentheid waar ons vandag saamlees uit Johannes 15 vers 9 tot 17. Net soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Bly dan in my liefde. As julle my gebooie onderhou, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my gebod. Julle moet mekaar lief hê net soos ek julle lief gehad het. Grooter liefde is dit het niemand nie dat iemand sy lewe aflewering sy vriende. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer slawe nie omdat 'n slaaf nie weet wat sy eienaar doen nie. Ek het julle egter vriende genoem omdat ek alles wat ek by my vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitget kies nie, maar ek het julle uitget kies en julle aangestel om uit te gaan en vrug te dra, vrug wat blywend is, sodat wat julle die Vader in my naam vra, hy dit aan julle mag gee. Dit is my opdrag aan julle dat julle mekaar moet lief hê. Hier is die groot opdrag wat Jesus Christus nou by herhaling vir sy disippels vir ons natuurlik ook sê. Dit staan hier ook in die helfte van wat ons gelees het. Dit is my gebod dat julle met mekaar lief hê net soos ek julle liefgehad het. In die vorige verse, vers 1 tot 8, het hy mos die beeld van 'n drywerstok gebruik en vir ons verduidelik en die opdrag gegee bly in my. Jy wat verloat is, moet in Jesus Christus bly. Nou brei hy op hierdie beeld uit en hy voeg daarby Hy gee vir ons 'n verduideliking van die beeld van die drywestok en hy sê eintlik dieselfde ding op 'n ander manier en voeg vir ons iets by sodat ons beter sal verstaan. Ons vier groot gedagtes wat ek dink ons op kan let in hierdie paar verse wat ons gelees het om dit vir ons 'n bietjie meer konkrete te maak, om 'n handvatsel te gee. Die eerste gedagte is hierdie opdrag van Jesus wat hy gee: Bly in my, bly in my liefde. Né, nee, dit is die eerste in vers 9 sê hy: Bly dan in my liefde. Hoe doen ek dit? Die eerste groot vraag: Hoe bly ek prakties in die Here Jesus Christus se liefde? Hy gee heeltyd vir ons die gebod. Hy sê vir ons is baie belangrik om dit te doen. Maar hoe, Here? Hoe kan ek dit in my lewe dan toepas? En hy gee vir ons baie duidelik die antwoord. Hy het ook in die verlede die antwoord al gegee, maar hier herhaal hy dit en hy voeg by vers 10. As jy my gebooie onderhou, wat dan? Dan sal jy en my liefde bly. Daar's die antwoord. En kyk nou, wat is die manier, die patroon waar volgens ons moet lief hê? Dit het hy hier aan die begin van vers 9 ook gesê en hy gaan dit ook hier sê in vers 10. Net soos ek die Vader uh net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly. So die patroon waar volgens ek en jy borduur, die patroon, die voorbeeld waar volgens ons moet lief hê is daardie liefde wat daar binne in die goddelike drie-eenheid is. Die die liefde tussen die goddelike persone. Uh daardie liefde tussen die Vader en die Seun en die Seun en die Vader en die liefde tussen Jesus en sy disippels. Dis die patroon waarvolgens ons moet lief hê. Dink 'n bietjie terug aan die voetwassing van Jesus toe sê hy vir hulle waarom hy die voete gewas het? Waarom het hy dit gedoen? om 'n voorbeeld te gee vir ons sodat ons weet hoe ons mekaar met lief hê. Dis die net soos in vers 10. Net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly. So kyk hier, kyk hier die die koneksie wat ons met raak sien. Om in die Here Jesus Christus se liefde te bly is om gehoorsaam te wees aan die Here. En dit het hy mos ook al voorheen gesê in die vorige verse. Bly in my, onderhou my woorde, dra my woorde in jou hart. So bly ek in die Here Jesus Christus se liefde. Dis die hoe, dis die antwoord op hoe. Hoe het ek die Here lief? Werk volgens die patroon wat die Here Jesus Christus vir jou gewys het. Hoe die Here jou liefhet en wees so lief vir ander mense. Doen dieselfde ding aan ander mense. So gehoorsaam die Here Jesus Christus en jy sal in sy liefde bly. Die volgende vraag is dan: Hoe kom Here? Want as jy eerlik is, as ons hierdie dinge hoor om gehoorsaam te wees, net daai woordjie is al klaar ietsie wat nogal in ons vaskop is dit nie. Uh, Daai woordjie is iets wat in ons laat kruwel. Ek wil nie gehoorsaam wees nie. Ek wil nie al hierdie beperkings op my lewe hê nie. Dit voel vir my asof die Here 'n pretbederwer is. Ons is ons eerlikes is daar diep binne in ons is daar iets daarvan wat so bietjie skop teen hierdie woorde van die Here Jesus. So hoekom moet ek dit doen, Here? Vers 11. Hier's die rede. Dit het ek vir julle gesê. Kom hier kom die rede sodat my blydskap in julle kan wees en kyk my blydskap volkome kan wees. Die rede waarom die Here Jesus Christus vir ons hierdie opdrag gee, is nie om 'n pretbederwer te wees nie. Die rede waarom hy die opdrag gee is sodat ons volkome blydskap kan hê. Is dit nie interessant nie? Is dit nie die teenoorgestelde as wat jy verwag het nie? Die Here leer ons dat as ons ware blydskap in hierdie lewe wil beleef, Dan gaan jy nie met vryheid geen wat jy wil en wat jou begeertes wil nie. Jy gaan moet leer om nee te sê. Jy gaan moet leer om jouself in te perk. As jy soos 'n vis binne die grense van die water bly, dan is jy gelukkig, dan doen jy wat jy moet doen en dan kan jy gehoorsaam wees aan die Here. Maar wanneer jy net vir alles ja sê en doen wat jy wil en jou begeertes en alles vryheid gee sonder om gehoor te gee aan die Here se gebooie, dan is jy soos 'n vis buite die water. Dit gaan nie lank wees nie en jy gaan werklik sterf. Dit is net daar nie, dit is geen roeping daar nie, dit geen plek daar nie waar jy kan nie daar wees wat jy moet wees nie. En so sê die Here, as jy leer om nee te sê vir sekere dinge wat teen my gebod is, dan sal jy blydskap beleef. Die die weg, die roete tot blydskap, liewe vriende, is nie is nie vryheid van jou sinne en jou begeertes nie. Die roete tot blydskap, tot ware geluk in hierdie lewe, is gehoorsaamheid aan die Here kan jy dit sien in hierdie paar verse. Dit is so belangrik. Want ek en jy saam met die res van die wêreld ons soek almal blydskap. Ons wil almal gelukkig wees. Hoe kan jy gelukkig wees vandag? Jy wees gehoorsaam aan die Here Jesus Christus en jy sal volkome gelukkig, volkome bly wees. Dit is daarom die gebod. Herhaal Jesus dit. Stel dit weer sentraal. Julle moet mekaar lief hê op die patroon wat ek julle lief het selfopofferende liefde, 'n gehoorsaamheid aan die Vader, gehoorsaamheid aan die Here Jesus Christus. Gee vir ander. Gee vir ander dit wat Jesus Christus eers te vir jou gegee het. Dis die patroon en so sal jy ware blydskap, volkomgene geluk beleef. Daar is geen groter liefde as die liefde wat Jesus Christus vir ons kom wys het nie. En dit is 'n liefde waar hy sy lewe af lê vir sy eie vriende. So Jesus sê vir sy disippels al kan hulle dit nou nog nie verstaan nie, die Heilige Gees, die Parakleet sal hulle later herinner, sal hulle later onderrig dat Jesus dood gegaan het juis uit liefde vir hulle, uit liefde vir my en jou. Die Here Jesus Christus is nie geforseerd vermoor nie, hy het sy lewe afgestaan, hy het sy lewe gegee uit liefde. En dit voeg weer by daai patroon waar volgens ons moet lief hê, is 'n liefde van selfopoffering, 'n liefde waar ek my lewe gee vir ander. Jesus noem hulle op 'n baie besondere manier. Hulle is sy vriende. Hulle is nie meer sy slawe nie. Hulle is nie soos die ander rabbies baie keer met hulle met hulle studente gemaak het nie. Jesus hanteer sy disippels anders. Hy so, sê julle is in 'n nuwe verhouding met my. Julle is in 'n liefdesverhouding met my. Julle is my vriende as julle doen wat ek beveel. En dit bring ons by die derde uh, groot onderwerp in hierdie verse. En dis die toets Hoe bly ek in die Here se liefde deur gehoorsaamheid? Hoekom moet ek in sy liefde bly? Want daarin lê vir my ware geluk, volkomme blydskap. Maar wat is nou die toets vir my en jou of ek en jy in die Here se liefde is? Leef ek en jy in verbondenheid met die Here? Leef ek as 'n vriend van die Here Jesus Christus of leef ek as sy vyand? Wat's die toets? Hier lê die toets. As jy doen wat ek julle beveel. So weer eens is dit natuurlik gehoorsaamheid, die gehoorsaamheidstoets wil jy weet of jy of die Here jou sien as sy vriend of nie kyk na jou lewe is my lewe een van vriendskappe met God een waar ek doen wat ek wil of het ek my lewe my beheer van my lewe oorgegee verloon ek myself en leer ek om nee te sê vir dit wat ek van nature wil en gehoorsaam te wees aan die Here Jesus Christus dis die teken van vriendskap nou moet ons mooi verstaan dat die Here sê hy het ons al reeds liefgehad selfs toe ons nog vyande was dit sê die apostel Paulus in Romeine 5 Selfs toe ons nog vyande van God was, het hy ons liefgehad. Sy liefde vir ons kom nog voordat ons aan hom gehoorsaam was, nog voordat ons hom liefgehad het. Maar die Here Jesus Christus sê: As jy Jesus se liefde vir jou leer ken het en en jy kan na die Vader kom deur Jesus Christus, jy het daai reddende liefde ervaar, die Heilige Gees is in jou hart en sy liefde woon nou in jou hart en jy wil hom lief hê. Hier staan die toets vir elke dag. Gaan kyk na jou lewe leef ek as een wat lief is vir die Here. Leef ek in 'n verbondeheid met die Here Jesus Christus, net soos wat hy lief is vir sy Vader, net soos wat hy die Vader se so, se so opdragte uitvoer. Julle is egter, my vriende, herhaal Jesus in vers 15, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. So ons die disippels is nie meer in die duister nie. Ons weet wat God se wil is. En dit is deur Jesus Christus wat hy daardie wil bekend gemaak het, want Christus is die middelaar Christus is die middelaar en hy is die openbaring, die volkomme openbaring van God. So Christus kom wys vir jou wat God wil hê. Christus kom sê vir jou, luister, as jy vriend van God wil wees, as jy wil leef soos 'n vriend van God, as jy lief is vir die Here, hier's wat jy moet doen. Leef volgens my patroon. Ek is die een wat dit vir jou kom bemiddel. Ek sien wat vir jou kom wys hoe om dit te doen. Ek is ook die een wat hierdie liefde kom bevestig en kom bewerk. Ek's die een wat die vrede bring. My vrede gee kan julle het die Here Jesus Christus mos gesê. My vrede is die vrede wat die Here Jesus Christus bring is is iets wat hy bring omdat hy die middelaar is, is omdat hy tussen my en en God staan. Hy is die een wat reg in die middel staan om God se wil en my bekend te maak en om my saak met die Vader te bepleit. Daarom kan ons vriende genoem word van die Here Jesus Christus. Nou wat is die gevolge dan uiteindelik? van hierdie liefde van die Here Jesus Christus vir my en jou en die daaropvolgende liefde van ons vir hom. Jesus herinner net sy disippels hier in vers 16, en herinner my en jou ook in die leer van die uitverkiesing. En dit is dat nie een van ons die Vader gekies het of Jesus Christus gekies het en daarom is ons gered nie. Hy sê: "Julle het my nie uitget kies nie, maar ek het julle uitget kies." Dalk is jy as jy hiernou luister, dalk is jy nie iemand wat al ooit gehoor het van die uitverkiesingsleer nie, dalk is jy iemand wat nie saamstem met die uitverkiesingsleer nie. Jy dalk dink dalk dit is net iets wat Bybels is nie of hoe dit ook al mag sê. Maar neem dan net hierdie vers en en lees wat die Here Jesus hier sê. Hy sê van uit sy, sy soewereine krag is die uitverkiesende redding. So dit is nie ek of jy wat gekies het om 'n vriend van Jesus te wees en daarom is ons gered nie ies es herinner ons. Dit is hy wat die werk eers te begin het. Dis hy wat uitget kies het en dis hy wat die disipels met wie hy hier praat in vers 16, dis hy wat hulle aangestel het om wat te doen, om uit te gaan en vrug te dra. So die die aktiewe party hier, die eerste beweeger, die een wat eerste opgetree het, is nie die mens nie, maar God. Dis God wat red. Dis God wat liefhet en omdat hy liefhet, is dit vir ons moontlik om vriende van Jesus Christus te wees. Is dit vir ons moontlik om in liefde vir hom te lewe? Is dit vir ons moontlik om uit te gaan? En die disippels in daardie tyd is ook aangestel om uit te gaan en dan vrug te dra, vrug wat blywend is. Dis die vrug van gehoorsaamheid waarvan ons ook gehoor het hier in vers 8 rond, daar waar Jesus gesê het as jy as loot in die drywerstok bly, dan sal jy daai vrugte dra. En uiteindelik wys hy vir ons ook 'n deel van die gevolge van So in Jesus se liefde bly is weer eens gebed. Dat alles wat jy in die Vader se naam vra, dis niks anders as gebed nie. Dit sal hy dan vir julle gee wanneer jy so in Jesus se liefde bly en gehoorsaamheid aan hom bly doen wat hy wil en in sy naam hierdie dinge vra, dan is die vrug daar, die vrug van 'n Christelike lewe, 'n gehoorsame lewe. Dis 'n blye lewe. Dis 'n gebedslewe, 'n lewe wat vrugbaar is in gebed sodat die Here uiteindelik ook vir jou gee wat jy wil, want dit wat jy wil is in lyn met wat die Here wil er al die opdrag sodat ek en jy dit ook vandag sal onthou dat jy mekaar moet lief hê. Ek en jy moet mekaar lief hê, kom ek herhaal dit net 'n laaste keer. Ons moet mekaar lief hê net soos wat Jesus Christus ons lief het. Ons het mekaar lief deur gehoorsaamheid. En as ons deur gehoorsaamheid lief het, dan lei dit tot blydskap. Dis die sleutel tot geluk, is gehoorsaamheid. Die toets is of of jy 'n vriend van die Here is, die groot toets is of jy doen wat hy beveel, leef sy woorde in jou hart en doen jy wat hy sê, en die gevolg is 'n lewe van vrug, 'n lewe van gebed, 'n lewe van blydskap, 'n lewe van absolute dankbaarheid aan die Here Jesus Christus en sy liefde vir my. Onse Vader wat in die hemel is, gee dat ons sal bly in u liefde, maak ons gehoorsame vriende van u en gee dat ons ook ons lewe sal toets. Dat ons sal vra, is ek leef ek soos 'n vriend van die Here Jesus Christus? sal u ook vir ons hierdie blydskap gee wat u beloof wat gepaard gaan met ons gehoorsaamheid in die naam van ons Here Jesus Christus die een wat ons oneindig liefhet amen